Troeteldier Avonture, episode 13. In plaas van sy gebruikelike 18 uit die 24 uur slaap, mediteer Toet, die plattelandse praktijkse groot gouwe kat vir byna 20 uur op die dak. Hy was mos gister beswaard, al het hy teen hierdie tyd lang al vergeet waaroor het gaan. Dit is winter, die teeldak is heerlik warm, maar in die vroege oggendure raak het koud. Hy word wakker, staan stram op en rek homself uit. En voeter amper langs die skoorsteen af. Hy het skoon vergeet waar hy is. Toe klim af en by Carrie se oopkamervenster in. En wie glip uit? Rosie, die beertannie, drie huise van hier af se twee gesig kat. Grys aan die een kant en wit aan die ander kant. 'N pragtige ding met lang, sagte wolhare. Maar voorwaar, 'n twee gesig in die ander sin van die woord. Rosie se mens maar sweer dat haar vierpootkind nooit rondloop nie. Nie in 'n duisend jaar van Sondag nie, was haar woorde 'n week gelede, toe sy met Rosie en haar katmandjie by Dok Zak kom spog het. Maar Rosie nooi haarself feitlik elke aand na die kospotte van Egypte. Toe dank Amen, sy eie bakkie harde blokkies en die bietjie sagte pakkie kossies waarmee Carly hom in die aande bederf. Dit is 3 uur in die oggend en Rosie het Toet se bakkies leeg gemaak. Dit is 'n krisis. Toet draai om en bekyk Carly se slapende figuur onder die dewy. Hy mel om haar aandag te trek. Geen reaksie. Hy gaan byt en krap teen die plastiek houer waarin sy blokkies is. Carly steun in haar slaap, draai om en haar asemhaling raak weer reëlmatig. Toet gaan klop teen die yskas. Daarna tip hy sy kosbak om. 'N leebak is 'n nuttelose bak. Dit is een ding wat hy glad nie kan verstaan nie. Hoe kan sy mens 3 uur in die oggend soos 'n klip slaap? Dit is Toet en die ander kat is die wakkerste tyd uit die 24 uur van die dag. Toet klim op die bank se rugleuning, van waar hy op sy slapende mens kan afkyk. Hy mel weer. Maar nou maak sy mens sulke snaakse snorkgeluidjies. Genoeg. Toet trek sy spiere saam en spring. Hy land met 'n doef op Carly se maag. Dit het die gewenste uitwerking. Sy gil en vlieg geskok oorent. Toet, liewe hemel, steun sy. Wat gaan aan? Waar was jy? My kosbak is leeg en jy slaap. Wat moet ek nog doen om jou aandag daarop te vestig? Raas hy omgekrap. Carly staan op. Tel die bakkie reg op en gooi blokkies in. En toe sy wil wegstap, haak Toet haar met die voetjie om die been. Nee, wag. Waar's my vleisie? Of hy deel melkie? Vra hy goud oogig mooi. Toet, dit is 3 uur op 'n maandagoggend. Sug sy. Ja, dit is al 3 uur en ons het 'n propvol program voor ons. Toet maak sy bakkie met sagte kos leeg en eet 3 katblokkies. Toe hy omdraai en verder met Carly te gesels, slaap sy lankal weer onder haar warm dewy. Toet gaan lê by haar voete en was homself. Daarna kruip hy teen Carly se bene vas. En toe Carly teen 6 uur opstaan om te gaan stort om reg te maak vir die dag, wonder hy, wat se sottelikheid dit van mense is om so vroeg op te staan. Hy rol om en slaap heerlik verder. En so mis hy amper die helfte van 'n baie besige maandagoggend in sy praktyk. 12:30 maak die reuk van pap en wors om wakker en hy stap kombuis toe, waar Dok Zak, Lala en Sipo by die groot kombuistafel sit en eet. Vlekkie het ook pap in 'n stukkie wors gekry, maar sy bakkie is lankal onverklaarbaar leeg. Hy druk sy neus in sy blinkbakkie en hardloop daarmee die kombuis. Dit klak, klak, klak op die teelvloer. Toe Vlekkie vir Toet sien, is hy vreeslik bly. Hy los alles en kom met ruse spronge nader. Toet maak sy rug krom en wys 'n high five. Ek sien jou, maar ek gaan nie nou speel nie, ek is besig.
As hy bly is om sy Jack Russell ma te sien, gaan hy dit nie vir hom wys nie. Toet stap verby spreekkamer toe en kry Carly in die herstelkamer, waar sy die patiënte van die dag moniteer. In die hoek lê Blackie uit soos 'n kers en erg miserabel. Dan is het gedoen. Die groot Don Juan van die kompleks hier ander kant het sy sterrie-operasie gehad. Die ou kie die kat het opgestat, ia-ia-ia-ho, sing Carly toe soom sien. Nou kan ek seker ons bed gaan opmaak. En 'n warm ideelmelkie vir Toet en koffie vir Carly? Vraai, ja kom, ek is ook lus vir koffie en 'n breker, en 'n broodjie. Carly is die enigste mens vir wie Toet toelaat om hom op te tel. En hy geniet het, hy nestel teen haar vas. Maar toe hulle verby die kombuis stap, roep Lala vir Carly. Ek wil net hoor wanneer laas jy met Dokkie gepraat het. Hoe gaan het met haar? Saterdag, dit gaan blykbaar elke dag beter met haar. Great, dan is alles daarom nog op skedule. Zak sy oor draai na die almanak wat op die yskas geplak is. Oor 4 weke, 3 dae en 2 ure pak ek my sak en verkas. Carly's skouers trek styf. Wanneer laas het jy met jou tante gepraat, Dok Zak? Vra sy deur stywe lippe. Ek dink sy het jou ook saterdag probeer bel. O ja, ek het gesien terwyl ons by die rugby was, maar dit was te veel geraas om te antwoord. Ek het my foon afgeskakel en die vervlakste ding is seker nou nog af. Zak eet sy laaste stukkie pap en wors en staan op. Die kos was heerlik, Lala. Sal jylle my verskoon? Ek wil gauw my foon gaan haal en boodskappe luister. Ek is seker alle gesoekte man. Ha, verseker is hy gesoekte man. Guggel Carly saggies toe hy buite hoor afstand is. Wat bedoel jy? Vra Sipo. Tangita het besluit om na haar herstel tydperk op 'n toer na Israel te gaan en Zak gaan dit binne die volgende paar sekondes weet. Die reuse knoop wat 3 minute later gang af na hulle toe aankom, dat hulle al 3 besef dat Zak die nuus van sy verlengde verblyf nie goed hanteer nie. Hy storm verby spreekkamer toe en Carly stap na die ketel en skakel dit aan. Agter haar hoor sy Sipo se stem. Hy praat Afrikaans, want hy en Lala kom uit verskillende agtergronde. Lala se Kaapenaar en Sipo is Soto en hulle het jare gelede toe hulle getroud is, besluit dat Afrikaans die maklikste wyse van kommunikasie is. Sipo se vraag dat Carly haar ore spits. Lala, het jy toe volgend kans gehad om in Zak se Bybel te kyk wat hom so hartseer gemaak het? Ek het. Dit is die foto van 'n vrou. 'N baie mooi jong vrou. En toe ek het omdraai, staan daar geskryf. Davida Gertruida Tron. Oorlede op 10 Augustus, 'n paar jaar gelede. Dit is die rede hoekom hy so hartseer was. Dit was 'n paar dae gelede, die 10de Augustus. Daar's 'n lang stilte voor Sipo sy keel skraap en vra. Kan dit wees dat ons Zak stilletjies getroud was en dat sy vrou oorlede is? Weet jy iets van hom af, Carly? Ach, ek het nie eers van sy bestaan geweet nie. Raas sy. En jy, Lala? Nee, ek het nie idee nie, maar as hy nie self toe praat nie, gaan ek hom nie vra nie. Lala maak borde by mekaar. Carly smeer haar broodjie in stilte. Sy stink vir Toet 'n ekstra soopie van sy ingedampte melk. En toe die ander 2 loop, sê sy vir Toet. So het elkeen van ons maar sy eie seer kry om te verwerk. Wie het ooit gedink dat Zak oor meer kan voel as rugbyspanne wat verloor en die bier wat op is in die yskas? Toet se voorkoppie maak 'n plooi. En ek dink die groter probleem hier is, dat jy wat Carly is meer vir Zak voel as wat jy wil erken, en dat jy sy seer kry saam met hom voel, al weet ons nie eers precies waar oor hy so seer is nie. Is net soos wat ek jou eienaars voel, Carly. Katte is baie meer sensitief as wat mense ooit sal dink. Ek weet, Toet, dit is ook om jy altyd my eerste liefde sal bly. Maar Zak skeer jou hart elke keer uit jou binneste, as hy praat van weggaan, nie waar nie? Wat gaan jy daan doen? Toet klouter weer op haar skoot, toe sy gaan sit om te eet. Niks,
Die man is aan die weg hardloop, miskien van homself af. En zolang as wat iemand vir homself weg hardloop, is daar nie plek vir ander mense en vooral nie vir vrou in sy lewe nie. So kom ons los die onderwerp nou toe. Nou ja, daar sê, dit was episode 13. Luister gerus na episode 14 binnekort. Thank you.